Dames en heren, welkom. Namens die skoolhoof, beheerliggaam en personeel, het u se welkom by die opendag van Hoërskool Durbanville, die tuiste van Derby Trots. He confounds. He will not resign. He resounds. He is not restrained. Oh, hear the sound. Oh, hear the sound. Rocks are falling. The broken calling to the God. The earth is shaking, the weary waking, to the God who moves the mountains, the God who moves the mountains, yeah. He is not surprised, he surrounds, he cannot be stopped. Astounds. He is drawing near. Oh, hear the sound. Oh, hear the sound. Rocks are falling. The broken calling to the God. Ek en my huis, ons verkies om die Here te dien. Vanaand is u hier omdat u in belang van die heel kosbaarste besitting, u kind, een skool moet kies wat vir die volgende 5 jaar die holte vir sy of haar voet sal wees. Een skool waar elkeen iemand is. Vir ons gaan het oor mense, menslikheid en deernis en altyd die soeke na meer meesterlikheid. En dis hier by ons, trotse Derby tuiste, waar ons leef, lag, liefhet, leer en omhoog lei. Ons krag lê in die rooi en blou van ons eenheid in verskille, maar ook in die geel van die son, van ons kinders se hartlike glimlagte en in die vuur van hulle oë. Laat tyd vir 'n oomblik stil staan, vergeet van die gewoel daar buite en beleef 'n aand gevul met poele van Derby talente. As jy raak gesien wil word vir die mens wie jy is, as jy jou potensiaal wat allemaal aan jou raak sien, behalwe jyself, wil kweek en ontwikkel met die Hoërskool Durbanville toe kom. Nie net lê die Hoërskool Durbanville in die hartjie van die dorp nie, maar dit bind die gemeenskap, die grondpad, die inspirasie, die stemme, die skoolgebou, die gees en alles wat daarmee saamkom as een.
Ons word geïnspireerd om voortreffelijkheid na te streef en ambassadeurs voor ons school te wees elke dag. Dit is mij wonderlijk om te kan zien hoe gees en tradities alle leerders saam kan bind als een familie. Ik raai een en elk van die leerders aan om een besluit te maken om Durbanville Hoërskool toe te komen. Van bij Durbanville Hoërskool laat voel ons voor jou of jij iemand is. Hierdie mense is my hartsmense. Ek het hulle leer ken en hulle aangeneem as deel van my familie. Ek voel thuis hierso en ek sal nergens anders wil wees nie. Omdat Hoërskoolrand wil die oudste Afrikaanse school in die land is, is het ook lekker om die tradities van zoveel jaren voort te zetten. Die geest, die mensen, traditie, alles is zo. Just absolutely wow, stunning. Je zal niet makkelijk aan een ander groep mensen met zo'n baie passie en zo'n baie liefde voor de school krijgen. Het was altijd een plek voor je wees om in te schakelen en om deel te wees van ons Derby-familie. Hoërskool Durbanville voel regtig soos my tweede tuiste. Hoërskool Durbanville wil deel van my geword. Ek het my hart hier verloor. Ons slagspreuk het al vir my so klisjé geword, want ek weet Hoërskool Durbanville is die skool waar elkeen iemand is. Maar elke dag kan ek agterkom dat dit waar is. Dit is regtig die skool waar elkeen iemand is. So ek raai jou aan om na ons familie toe te kom. Ek is Ronaldo Isma. Ek is Emma Badenhorst. Ek is Cole Boys. Ek is Inge Botes. Ek is Annemar Klem. Ek is Hugo Berg. Ek is Linka Serpentyn. En ek is Trots Durbanville. Dit is een ding om een oude school te wees. Dit is echter een ander ding om jaar na jaar competerend te wees tegen die bestes. En op academische gebied geldt dit ook vir Hoërskool Durbanville. Ons gee u nou een kort oorsig oor enkele van ons academische prestaties oor die afgelopen paar jaar. Amen.
Lantiremo Dorime Amelo O mandare imperabi Amelo Dimere, dimere Matiro Matiremo Amelo Thank you.
Hoërskool Durbanville is bekend daarvoor dat het op cultuurgebied een baie sterk school is, waar leerders in koor, muziek, orkest, toneel, redenaars en debat kan zeker wees dat hulle hul talente ten volle kan uitleef. Hoërskool Durbanville se koor bestaan uit ongeveer 100 lede en het die afgelope jare 'n besondere rekord opgebou as een van die beste gemengde skoolkore in die Wes-Kaap en in die land. Ons gee nou 'n kort oorsig oor 'n paar besondere note. Hulle optrede by die Woordfees se openingskonsert saam met ons orkes en Johan Rademan was 'n groot hoogtepunt. Toe hulle nog in die afdeling vir onervare kore meegeding het, word hulle by die ATKV Applaus as die beste onervare gemengde koor in die land aangewys. In die afdeling vir ervare kore is hulle al as die tweede beste koor in die land aangewys in die ATKV Applaus kompetisie. En by die wêreldkoorspele wat in Suid-Afrika aangebied is, behaal hulle die besondere prestasie om 2 goue medaljes te verwerf. Ons simfoniese blaasorkes is die oudste van sy soort in die noordelike voorstede en inspireer gehore jaar na jaar met hul indrukwekkende spel. Hierdie orkes bestaan uit meer as 100 lede. Die Jazz Ensemble is al 2 keer aangewys as die beste jazz ensemble in Suid-Afrika. Saam met die musiekdepartement lewer hulle briljante soliste. Die blaasorkes is al by geleentheid aangewys as die tweede beste blaasorkes in Suid-Afrika. Onder inspirerende leiding verwerf hulle 10 jaar agtereenvolgens hoogste lof by die Tygerberg High Stedford en word 7 jaar agtereenvolgens aangewys as kategoriewenners. By die gesogte Kaapse Afrikaanse High Stedford is hulle die afgelope paar jaar al 3 maal aangewys as die beste simfoniese blaasorkes. Behalwe verskeie ensembles in die orkes, is daar ook 'n opwindende drumline wat vir groot vermaak sorg en wat by geleentheid al as die beste drumline in die land aangewys is. Oor baie jare al bring Hoërskool Durbanville se toneelgroep groot vermaak na die verhoog, presteer landswyd en lewer talle professionele akteurs en aktrises op wat in films en TV-produksies speel en gesogte toekennings verwerf by kunstefeeste en die Silver Skermfees. Ons betower gehore met komedie, intriges, tragedies, fantasie, romanse, is magies, is betowerend, ensemble met presisie. Heerlik uitbundig, uitdagend, fascinerend. Behalwe dat hulle al 3 maal die ATKV se nasionale tienertoneelkompetisie gewen het, is hulle op enkele uitsonderings na die afgelope 18 jaar omtrent elke jaar in die finaal en wen talle van die groot streektoneelkompetisies. Net so het ons akteurs, aktrises, ensembles, tegniese spanne en regisseurs al met nasionale toekennings weggestap by die ATKV se nasionale tienertoneelkompetisie.
Oor die jare het Hoërskool Durbanville talle musiek, blyspele, revues en 'n derby skouspel op die planke gebring. En ons is oorgehaal om hierdie tradisie voort te sit. Derby's onherkenbaar. Transformeer. Ons redenaars en debataktiwiteit is in 'n sterk opwaartse kurwe en hierdie span is gereed om met woordskermutselings die lippe teen die klippe te laat klap en te debatteer dat die hare waai met liplekker en waterdigte argumente. Dames en here, ons het ook gister pas verneem dat ons waarskynlik die enigste Wes-Kaap skool is wat uitgenooi na die nuwe Conspirito debatskompetisie. Ek dink dit is klap gedaan. Hulle moet pas op. Ons is op pad. Met navorsing en afrigting en oefen, oefen, oefen. Is ons oorgehaal en span Durbanville is slaggereed vir aksie. Ja, nou ja, nou ja. Juffrou Ellen, los my uit, dis COVID. Ek was so bietjie. Excuse. Vader Derby, kyk waar jy loop. Ja, ek wonder waar is die graad 7's vanaand. Is hulle hier dink jy of wat hulle nou die tyd verkeerd gehad of wat is dit dan nou? Of wat hulle gedink dis 'n wat noem jy daai vergaderings wat hulle deesdae virtueel praat tog nie reg. Virtuele nee, vergaderings. Virtueel vader Derby. Nou, ek sien hulle nie. Maar ek sien hulle kyk, glad man. Nie. Ek kyk die kant, maar nee, so waar... Wat sien maar jy? Maar jy is net ou mense, is 'n bietjie laat vir graad 8. Ja, nee. Dis maar dis cool dat hierdie... Right dat julle is, ons waardeer nee, dit baie hoor. Nee, dis die ou mense ons skool gaan kies. Al hierdie ongestryktes, dis al hierdie ja, ongestrykte ja, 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 mense. Ja, dis lekker ongestryk. Ja, lekker ongestryk. Betuie bietjie meer as die ander. Nee, nee. Ja. Jy is maar goed ongestryk. Ja, ja, ek wonder waar is hierdie klompie jong. Ek dink sien hulle die graad 7's nie. Julle al graad 7's van laat gesien. Kom, kyk maar hier van bo af. Waar is hulle? Jy is nou agter, ek stap nou voor hoor. Het jy bietjie hulp? Nee, los my elmboog geskou wit. Ek wil so graag bietjie vat. Excuse, ek is ongeskik, ek stap voor die antie. Ek hou vas hier agter vader Derby. Nee, ek sien nie. Hier sit hulle. Hier sit hulle. Hier sit hulle al die gladde gesiggies. Kyk hoe lyk hulle. Hulle is nog nie gestil het. Stil. Wat sewe is, maak nie so julle. O, ek wonder of ons hulle kan hoor. Dink jy ons kan hulle hoor? Kom ons probeer. Gooi hulle 'n bietjie op. Wat sewe is, is julle in the house? O, nee, my kinders. Nee, nee, nee. As jy 'n Derby is, trek jou keel gat so groot oop. Ok, kom ons probeer weer. Graad 7's, is julle in the house? Ja! Vader Derby! Ek het 'n ander plan, hoor jy, daai vinnige kleremaker, hy song van skud het af. Skud jou biskut? Nee man, shake it off, shake it off, van Taylor Swift. Shake it up, Taylor Swift, daar sê. Ken julle dit? Druk Boeta, speel hy plat. Luister, hierdie ongestryktes wat hier sit, kan julle nie julle biskuit skud nie. Wat is met julle fout? Luister, hierdie gestrykte kindertjies, julle moet bietjie vir julle ongestrykte mense wat hierdie sê, hulle moet kan shake. As jy 'n Derby is met jou keelgat ooptrek. Julle. Oom Jan, is jy okay? Ja, ek het hulle moeg geskud, maar nou is ek ook moeg. hierdie ding van my ouderdom. 193 jaar. Hy stok oud. Hierdie baadjie, maar dis soos goeie rooiwyn. Hoe ouer, hoe lekkerder. Hoe beter en hoe lekkerder. Ja, jou vader, help net met die brilletjie. Ja, daar is ook net aan my vatie.
Okay. Dankie. Graad 7 kan ons julle een laaste keer hoor. Are you in the house? Ja. Oh! Julle paas en maas gaan julle net hier vanaand los. Stap jy voor, ek gaan nou aan jou vat. Ooh, don't touch me. Skou wat. Shake it up. Skud, girls. Skud. Shake it up. Shake it up. Das. Dames en heren, as deel van die hoërskool Durbanville se sukses is een van ons steunpilare ons jeugleierskapontwikkeling. Ek nooi dan graag na die verhoog vanaand vir Inge Willemse, wat dan ook vanaand, dames en heren, as voorsitter van die verteenwoordigde raad van leerders. Inge Boot is Inge. Dit is nou die glip van 'n ou skool wat ek moet onthou, leerder met dieselfde naam. Dames en heren, wat moet ek met u gaan gesels oor leierskap? Let asseblief daarop dat daar oor die 120 leerders in hierdie struktuur opgeneem word om aan die kinders die geleentheid te gee om hulle leierskappotensiaal en vaardighede te ontwikkel. Dit sluit in die studentenraad, die graadrade vir elke graad, die klaskapteinstelsel, die geesbouspanne, as ook die onderskeie kapteine van die verskillende sportsoorte. Met trots, Inge, luister ons graag na jou. Dankie, meneer. Ek glo in die ripple effect. I alone cannot change the world, but I can cast a stone across the waters to create many ripples, Mother Teresa. Geagte meneer Venter, HSD personeel, my mede derbies en natuurlik die eregaste, ons voornemende derby familie. Ek was gevra om vanaand te praat oor hoekom dit belangrik is dat ons jeug as leiers optree. En hierdie vraag ruk my elke keer as ek daaraan dink. Dit lei my altyd tot dieper introspeksie. Hoekom steek ek my hand op vir leierskap? Is dit vir 'n blinkende skoolbaadjie? Is dit vir die mag en die titel wat daarmee gepaard gaan? Nee. Miskien was dit eens op 'n tyd deel van my motief is, maar daardie goed hou nie lank nie. Balkies kan mense siel ook net tot op 'n sekere punt versadig en dan roep iets jou dieper. Voor ek by die dieper deel kom, deel ek graag met julle die waarheid oor ons wêreld, 'n wêreld wat smag na leiers, leiers met respek, integriteit, aanspreeklikheid en omgee. Dink aan die volgende onderwerpe: ongelykhede tussen ryk en arm, geslagsgebaseerde geweld, rampokkery of gangsterisme, korrupsie, COVID-19 se impak op die ekonomie, die uitdagings van onderwys in minderbevoorregte gemeenskappe. Dis alles baie swaar, donker gedagtes, maar dis realiteit vir Suid-Afrika. Nou wonder julle seker, hoekom is sy besig om te praat oor sake wat niks met my uit te waai het nie, sake waaraan ek niks kan doen nie? Liewe Graad 7, ons elkeen het 'n bepaalde rol om te speel. Ons is elkeen geroep tot leierskap. Jy verteenwoordig jou generasie. Jy moet in jou roeping en posisie intree. Jy moet 'n stem wees vir die wat nie 'n stem het nie. Jy bring nuwe denke en energie na die tafel toe. Daar's 'n aanhaling van Mary Oliver wat ek graag met julle deel. Ek sê dit vir myself op elke oggend wat ek my tee maak. It is a serious thing just to be alive in this on this fresh morning in a broken world. Nou, dalk voel jy oorweldig met al die dinge wat ek tot dusver vir jou gesê het, maar dit hoef nie so te voel nie. As jy die wêreld wil verander, begin by ons nasie, jou dorp, jou huis, jou klas, jouself. Nou deel ek met julle graag 'n spontane storie wat verlede week met my gebeur het op die netbalbaan. Ons het met die juniors geoefen, die seniors en die juniors het nou saam fiks uit gehad. En daarna moes die seniors langer bly vir 'n bietjie gameplan en beplanning en wat ook al. So ons het langer oefening gehad as die res. En teen die einde van die oefening, toe ek dink alles was nou verby, het ek badkamer toe gegaan. Ek het vir my afrigter gevra of ek gou badkamer toe kan gaan. En terwyl ek weg was, het sy vir die res van die groep 'n paar laaste shuttles gegee om te hardloop. Nou shuttles is sprints, so jy moet nou op en af so vinnig as wat jy kan hardloop op die baan. En ek stap rustig terug. Ek besef nie wat ek mis nie. Toe ek terugkom, toe is die juniors klaar besig om af te warm, hulle koel af, hulle strek. Die seniors berei hulle self voor vir die res van die oefening, drink water. En ek gaan staan te by die res van die eerste span en my afrigter roep my en sê: "Inge, jy moet gaan jou shuttles opvang. Jy het nou 'n paar gemis." En ek was glad nie lus daarvoor nie. Ek was doodmoeg. Ons het die vorige dag legs gedoen en ek het gevoel ek kan nie hierdie verder doen nie. En ek was so jaloers op die juniors wat kon huis toe gaan. So moedeloos gaan staan ek toe nou agter die lyn en ek begin my eerste shuttle te hardloop. Ek maak hom klaar, ek begin met my tweede een. Maar soos ek my tweede een begin hardloop, begin my span saam met my hardloop en hulle begin my aanmoedig en sê: "Go Inge, ons kan dit doen, ons is 'n span, ons hardloop saam met jou."
En in dat oomblik het ek besef wat leierskap baie keer ook is, wat ons baie keer mis. Leierskap is, ja, dit is om van vooraf te lei, dit is partykeer om van agteraf te lei. Maar meeste van die tyd, en dis die deel wat ons mis, gaan leierskap om langs aan iemand te staan en hulle laste vir hulle ligter te maak. Toe ek daai laaste paar shuttles moes hardloop en my span hardloop dit saam met my, was dit soveel makliker. My bene het eweskielik ligter gevoel. Ek het eweskielik begin chat met die mense langs aan my. En dis essensieel wat ek vir julle wil sê oor leierskap vanaand is, maak die persoon langs aan jou se las ligter. Ek sluit af. Onthou, I alone cannot change the world, but I can cast a stone across the waters to create many ripples. Ek glo in die ripple effect en ek glo ook in julle. Dankie. Dames en here. Dames en here, u het beleef met trots ons ambassadeur, voorsitter van ons VRL Inge Botes. Kom ons gee vir haar nog 'n lekker handklap. Contrary, doing it different.
Dames en heren, bij Hoërskool Durbanville streef ons daarna om kwaliteit africhting in elke sportcode te voorzien. Een uitdagende streven is je kijkt naar die verscheidenheid zomer- en wintersportsoorten wat ons aanbiedt. Het deurslaggevende initiatief wat die school geloods het, was om in 2014 een sportproject van stapel te stuur om te verzekeren dat ons school met verloop van tijd weer zijn rechtmatige plek in WP Sport inneem. Nie net word leerders deur kundige africhters gebrei nie, maar word hulle ook aan toptoernooie blootgestel waar hulle raak gesien word vir moontlike kontrakte en beurse vir tersiare studies. Ons verwissel nou die aflosstokkies na enkele van ons spuigprestasies. Tussen 2018 en 2019 lewer Hoërskool Durbanville 56 WP-atlete op, waarvan talle WP, Wes-Kaap en selfs SA kampioene is. Ons wen die interskole atletiek van 2015 tot 2018 en in 2020 wen ons die top 4 atletiekbijeenkomst op Koetsenburg in Stellenbosch. Ons atlete kry spesialist africhting en topatlete kry geleenthede vir Suid-Afrikaanse en selfs VSA atletiekbeurse. Ons cricket wen onlangs die WP Noordzone onder 14 sowel as die onder 19 afdelings. Durbanville lever jaarliks WP-spelers en ons school biedt ook privaat africhting aan. Spelers krijgen blootstelling deur in toernooie soos die Bishops en Boys High toernooie te speel. Hoe lui die gesegde, cricket is the gentleman's game. Ons school is bevoorreg om oor sy eie swembad te beskik. Leerders ontvang africhting en neem deur die jaar aan verskeie galas deel. Ons topswemmers presteer op nationale vlak bij de SA kampioenskappe. Hoërskool Durbanville se Novak Djokovic's en Naomi Osaka's presteer die afgelopen paar jaren puik en ons eerste span palm die gesochte WP Premier Liga titel in. Leerders kry broodstelling door aan verskeie toernooie deel te neem. Ons tennisspanne het dan ook al die Sun City, Bredasdorp en Moreesburg toernooie gewen. Alhoewel Tweekamp hier nog in sy kinderskoene is, verhoor ons school wel vir twee agtereenvolgende jare die WP Skole Liga titel. Die derbies word ook aangewys as die naaswenners van die SA kampioenskap in Pretoria. Tweekampers volg spesifieke oefenprogramme en skakel in by ons atlete en swemmers. Bergfiets is ook een relatief nieuwe schoolsport, maar Hoërskool Durbanville kwalificeer in 2018 en 2019 vir die SA kampioenskappe. En in 2019 eindig Durbanville in die Spurreeks as die nummer 1 fietsryskool in die noordelike voorstede. Ook hierdie leerders is deel van 'n hoë prestasieprogram en kry professionele africhting. Die Hoërskool Durbanville se golfleerders kry vanaf 2021 'n opwindende hupstoot deur professionele africhting te ontvang by die Durbanville golfbaan, as ook deur hande te vat met die internasionale handelsmerk Puma vir nuwe golftoerusting. Talentvolle leerders kry die geleentheid om in aanmerking te kom vir golfbeurse in die VSA. Ons is bevoorreg om vir ons hokkie oor 'n astrobaan, 2 grasvelde en 'n meerdoelige aktiwiteitssentrum te beskik. Ons leerders word aan verskeie toernooie, klinieke en 'n binnenshuise liga blootgestel. Ons bied ook 'n doelwagtersakademie by ons astrobaan aan. En ons onder 14s en 16s onderskeidelik seuns en dogters spanne wen gereeld die WP liga. En ons skool lewer jaarliks Noordzone en WP-spelers op. Die Hoërskool Durbanville staan bekend as een van die top netbalskole in die Wes-Kaap. In 2018 en 2019 wen Durbanville die gesogte WP Superliga titel. Nicholas Smith is onlangs aangewys as een van die topspelers in die Telkom Nasionale Liga
en word ook in Protea, in die Protea netbalspan opgeneem. In 2018 en 2019 lever ons 51 WP en Weskaap en 2 SA spelers op. Leerders neem deel aan verskeie toernooie soos die van Hoër Meisieskool Parel en die gesogte Waterkloof toernooi in Pretoria. Ja, dames en heren, het gehoor 2 SA spelers en die een is Nicolas Smith en in 2019 word Renisha Karelse opgeneem in die onder 17 SA netbalspan. Toe ons aktiwiteitscentrum open, speel ons teen Bloemhof in 2019 en wen hulle oortuigend 29-25. 4 doele is 'n goeie pak in netbal. Hoërskool Durbanville se rugby het die afgelope jare groot opgang gemaak en vanaf 2017 tot 2019 lewer ons 25 WP-spelers op met 4 leerders wat in 2020 in die SA Elite groep opgeneem is. En in 2019 wen Durbanville die interskole teen Stellenberg en neem deel aan toernooie soos Noord-Suid, die KES Easter Festival, Oud-Tuniqua, Parel Gymnasium, Wynberg Rugbyfees en die Marius Skuman Sewes toernooi by Parel Gymnasium. Ons Sewes span klop Parel Gymnasium in 2016 en Boys High in 2017 in die finaal. Durbanville is die enigste skool in die noordelike voorstede om die volgende skole in Sewes te geklop het: Grey College, Boland Landbou, Parel Boys High, Parel Gymnasium, Monument, Oud-Tuniqua en Paul Roos. Talle leerders kry jaarliks kontrakte en sportbeurse by die unies en ook die universiteite vir die Varsity Cup. Ons bied hier nou 'n oorsig oor ons pragtige fasiliteite. Dames en heren, soos jy kan sien, glo die Durbies daaraan om betrokke te wees. Lekker te ontspan, gees te vang, voluit skool te gaan, kliphard sport te speel. Maar ook geniet ons dit, wanneer ons mooiste nooiens en spiertiere hier gekroon word as prinse en prinsesse. Die immer gewilde meneer en mejuffrou Durbie met hulle harte van goud en hande wat graag help, steel nou die kollig.
sonder jou kan bestaan nie. Jy weet dat jy ook nie alleen kan bestaan nie. Dit weet jy goed. Dames en heren, ons vraag u om op te staan voor die volkslied. Ons gaan nou voor meneer Koenie Venter aan die woord stel. Hij wordt ingebring samen met die uitvoerende bestuur en ons twee vlagdraars. Ons vraag u alsjeblieft om te staan. Thank you.
die vlaag. Dames en heren, van my kant af, goeienaand, ek kan gerus die sitplekke inneem. Dit is my voorreg om vir oulaas vir u te verwelkom hier op die kampus, die tuiste van Derby Trots, en besonder die graad 7 saam met julle ouers. Maar dames en heren, ek sou nie wees wie ek is, as ek nie net eers my publieke verskoning aan ons hoofleier Inge Botes aanbied, dat jou skoolhoof so pathetiese voorbeeld kan stel om jou te herdoop voor op 'n oop aand. Inge, as jy binne sit, my groot verskoning. Dames en heren, die span wat saam met my die ratte moet land draai, nou ek wil net vir jy die versekering gee, ek het die lekkerste werk in die wêreld. Ek het rarig min wat ek hoef te doen, want ek is bevoorreg om met 'n span gurus hier op die verhoog te sit. Nou ek moet nou mooi dink aan jy rechterkant, linkerkant. Sit meneer Chris Faber, en meneer Chris Faber, ons adjunkhoof, is ook ons administratieve hoof van die Hoërskool Durbanville. Langsom, een term wat nie in Afrikaans beskikbaar is nie, mevrou Jolandi Vermeulen, sy is ons bursar. Dames en heren, sy kyk dat alle besluite wat by die Hoërskool Durbanville geneem word vanuit u as ouers se begroting beskerm is. Langs haar sit die adjunkhoof, mevrou Marie Schneehage, ons akademiese hoof van die Hoërskool Durbanville, en langs haar sit meneer André Meyer, ons adjunkhoof en personeelbestuurder. Nou, ons is bevoorreg om van kundige mense gebruik te maak, en ek is seker het vanavond gesien hoe warm kloppe mense hart as jou span van amper 100 instap, allemaal goed gegradueer, allemaal kundig is op hulle gebied. Dus inderdaad is hier die teenwoordigheid van uitnemendheid. Dankie vir die tyd, dankie vir die moeite, het Elna reeds oor sê, dat het seker van die belangrikste besluite is wat jy sal neem, al dink jy nie op die oomblik so daaroor nie, want dit het 'n ongelooflike impak wat die volgende 5 jaar in die voorbereidingsfase van julle pampoenstingels gaan gebeur, want as ons so kyk is julle groot, so ouers pak maar klippe op die koppe, want die groeiproses is vinnig. Mag ek jy in dieselfde asem sterkte toewens? Dit is nie 'n eenvoudige keuse nie. Daar is soveel faktore wat die mens in ag moet neem, en die tyd gaan so vinnig verby soos wat ek reeds gesê het. Nou, dames en heren, ek beklemtoon die volgende dat ons intensie nie vanaand was om u met klatergoud en kortstondige oorverblindery besig te hou en u te beïndruk oor ons skool nie, want dan sou ons doodeenvoudig daaraan skuldig gemaak het om u te belieg en u op grond daarvan 'n verkeerde keuse gemaak het. Dis dan juis uit hierdie oogpunt uit wat ons uit ons pad uit gaan om ons kinders holisties op te lei by hierdie skool. Nou, ek wil dit baie duidelik stel, holisties is nie 'n verskansing of 'n eufemisme of 'n versteking, 'n vloekwoord, om te sê ons kan nie sport doen nie en ons kan nie kultuur doen nie en ons kan nie leierskap doen nie. Jy moet werklik 'n bepaalde motief hê as jy nie vanaand kon raak sien. Hierdie lig en ek gaan mekaar verkeerd verstaan. As jy nie vanaand kon raak sien dat ons op elke moontlike gebied ons stem dik maak nie. Nou, dit is mos nou maar so dat as 'n mens 'n rede wil vind jy hom sal kry. Holisties beteken vir ons gebalanseerd, want daar buite is 'n uitdagende, diverse, komplekse samelewing, wat nie so eenvoudig is dat maanpaak die skoolhoof kan kom sien en ons maak jou pad vir jou regheid nie. Dames en heren, vraag vir my, ek het hierdie afgelope 3 maande het ek en my vrou op 'n daaglikse basis met die universiteit gesukkel. Kyk maar of jy 'n skoolhoof in die hande kry om in sy kantoor te gaan sit, om 'n saak of 2 uitgesorteer te kry. Nou, jy was vanaand bevoorreg om met hierdie prestasies kennis te maak, en jy is toch volwassen genoeg om te weet, hoekom lê ons terug op 2019? Want jy weet so goed soos ons, dat ons in 2020 nie 'n normale jaar gehad het nie. Dat ons nie die geleentheid gehad het om dit te doen wat ons sê ons doen nie. Maar dames en heren, neem asseblief kennis dat ons dit met trots 193 jaar in Afrikaans doen. Daar is ongelukkig hierdie, ek is seker ek gaan lekkerder sien sonder jou. Ek is baie seker, meneer Chris is altyd die lig in my lewe, as hy my moet uithelp. Nou, dames en heren, daar is hierdie wanpersepsie. Stuur jou kind dat hy in Engels onderrig ontvang, want hy gaan beter op universiteit vaar. Kom kuier vir my, ek is ook die skoolse debat afrigter. Ek redeneer graag met u oor hierdie saak.
Dames en heren, ek focus graag voor een paar oomblikke waarom. As jy nog nie oortuig is nie, kom ons kyk of ek 'n verskil kan maak aan die denke. Ons streef heel eerste daarna om 'n tuiste te skep. 'N tuiste van volkome aanvaarding. Van die unieke menswees wat voor ons sit. Ons is nie 'n skool, dames en heren, wat stereotypeer en etiketeer nie. Dis nie ons voorreg nie en dis ook nie ons plek. As passievolle verstaaners van ons opdrag as medevennote om saam met u verantwoordelik te wees vir die omhoogleiding van u kind nie. Nou dames en heren, daarom is dit vir ons uiters belangrik en daar agter as ek dit nie mis het nie, die lig is sleg hiervoor as jy 'n bril dra, het u ook vanaand vir meneer Leon Hatting gesien. Leon, ek is nou so bekommerd want ek gee vir elke ouwe aan 'n naam vanaand. Dan sou u gesien het dat ons het 'n vennootskap aangegaan en hom ook uitstal ruimte gegee. Edu Development, is ek reg? Hy wys my, ek is reg. Want dames en heren, al hoe meer wys die navorsing en die wetenskap binnen ons veldgebied, ons spesialistgebied van opvoedkunde vir ons, dat die ontwikkeling van emosionele intelligentie en kreatiewe denke wat gestimuleer word, 'n baie groter bydraande faktor is in prestasie, as wat die blote africhting van kennis is om die sogenaamde IK op staat te maak. Nou daarom dink ons graag aan onsself en wil ons graag daaraan roem, en ek weet hier sit 'n tweede generasie ouers wat my verantwoordelik sal hou om te weet of jok ek, hier van die verhoog af. Maar gaan ons uit ons pad uit by hierdie skool om aan onsself te dink, as opvoedkundiges wat die prosesseringsproses verstaan van hoe 'n kind moet leer en bereid is om daarby ons metodiek en didaktiek aan te pas en seker te maak, ons kan elke kind optimaal ondersteun. Nou dames en heren, ek is nie skaam om dit te sê nie, dat ek bevoorreg is, dankzij 'n beheerliggaam, om 'n ondersteuningsspan te hê, 'n voltydse groep gekwalifiseerde professionele mense, wat insluit 'n maatskaplike werker, 'n professionele beroepsvoorligter, 'n jeugberader, life coach, en 'n hele klomp ander mense, wat juis vir ons die ondersteuning bied, sodat die kind gestabiliseer kan word in sy emosies, om te kan fokus op die sukses van die akademiese proses. Ons het 'n wye verskeidenheid konsessies wat ons vir u kan aanbied. Ek is dalk vir u 'n teleurstelling dat ek nie praat oor my sport en kultuur prestasies nie. Maar wat is dan die kernbesigheid van 'n skool? Tussen hakies, wat doen ons met COVID-19 as ons niks verder het om te roem nie? En u moet my asseblief nie vanaand verkeerd verstaan nie. Dit beteken glad nie dat ons nie 'n sportskool is nie. Dames en heren, ek spog, en hy weet, hy is uiters nederig, ek nie mag sê nie, ek spog met die topdirekteur van rugby in Suid-Afrika op my personeel. Dames en heren, ek spog met die graan dame van netbal van Suid-Afrika op my personeel. Ek spog met die uiters gekwalifiseerde hockeyafrigter, voltyds op my personeel. So kan ek aangaan oor die kultuur, maar die lank en die kort is, ons kan nie ons prioriteite verkeerd omstel oor wat is die eerste en die mees belangrikste kernbesigheid van 'n skool, naamlik sy akademie nie. En daarom gesels ek graag met u oor. Nou dames en heren, my personeel is kundig, word op 'n gereelde basis onderrig om die blokkasies en leerhindernisse uit die pad uit te ruim, sodat die leerproses kan plaasvind. Dames en heren, ek is bevoorreg om 'n pos te hee wat die ekwivalent van 'n departementshoof is, om 'n SGOS-koördineerder te hee wat seker maak, al my mense is opgelei gereed vir precies dit wat ek vanaand vir u sê. Nou dames en heren, ons kan vir u 'n volledige oriënteringsverslag gee, as u dit nie weet nie, volgens wetlike regulatoriese verpligtings, kan ek jou kind nie 'n toets laat skryf om hom toe te laat nie, en ek doen ook nie wat my buurskool hier oor kan die pad doen om onderhoude te voer en net die bestes toe te laat en dan die bors uit te stoot oor uitslaan nie. Maar ons, wanneer die kinders ingeskryf is, dan lê ons 'n diagnostiese toets af, sodat ons vir u kan sê, in elke vakgebied, waar is die gapings, sit ons met u om 'n tafel om seker te maak, hoe kan ons hierdie gapings betyds toemaak vir die leerproses. En liewe ouers,
dit help nie, ons speel die blaamspeletjie en ons wil ons acties regverdig nie. Die lank en die kort is, ons is mede vennote. Ons het u nodig en u het ons nodig, al mag dit nie aldag so klink nie, want u ken ons nou daai ou verhaal van allemaal was op school, so allemaal is gegradueer om oor onderwijs iets te sê. En ek is bevoorreg. God dank het ek nie een enkele onderwijzer aan die hoërskool Durban wil verbonde is nie, ek is bevoorreg om opvoedkundiges in my diens te hê. Nou dames en heren, as jy nou hierby voeg, pakket van 18 verskillende keusevakke waaruit leerders kan kies, en ons kon met u deel die online programme wat ons verlede jaar begin het om die leerproses te ondersteun, dan verstaan nie waarom ons verlede jaar vir 250 beskikbare plekke 750 aansoeke gehad het. En dames en heren, dis Afrikaans sprekende aansoeke. Dis een van die hartseerste belewenisse in my lewe, om vir ouers te kan sê, ek het nie vir jou kind plek nie. En my personeel, die eer kom julle toe. Dis julle wat het moontlik maak, dat ouers kan raak sien, die dinamika van dit wat ons by die skool doen. Nou daarom, dames en heren, is my belangrik, en ek gaan nie manipuleer nie, maar dat u so vinnig as moontlik u keuse maak, en dien ooreenkomstig optree, want u weet nou, as gevolg van COVID, het ons gisteraand die ouer aand gehad, ons mag nie meer as 100 kinders hanteer nie, ons gaan nog so aan tot donderdag aan toe, maar ek wil u werklik uitnooi om so vinnig as moontlik te verseker, dat u aansoek in is indien u van hierdie skoolse dienste wil gebruik maak. Nou dames en heren, ek het reeds met u gepraat oor ons uitgebreide jeugleierskap ontwikkelingsprogram. Ons het met u gepraat oor alles, kom ek gee so 'n bietjie klein detail. Van jaar af begin ons met 'n 3-jaar program, die sogenaamde Gentleman's Club, waar ons so 'n bietjie wil kyk aan die voorbereiding van die seuns, want ons is van die oorwoë mening dat daar bepaalde goed is wat nie meer in plek is nie, wat het vir ons seuns al hoe meer uitdagend word om hulle posisie in die samelewing in te neem. En nee, dogters, jy het my nie hoor sê nie, dat ek sê jy is minder belangrik nie. Daar is verskeie programme waar ons met julle oor etiket en kan praat, gasvryheid ensovoorts. Maar dames en heren, het is 'n persoonlike opgelegde roeping om ons seuns so bietjie te bemagtig. Want ek weet nie of u dit weet nie, die mans wat hier saam met my sit, wat daar op die knieën gaan staan het en die verloofring ingedruk het, dat ons nie noodwendig voorberei word vir daardie rol nie. En maas, julle behoort my nou lankal te gecheer het, omdat ek ook eintlik vir julle dogters goeie mans voorberei. Dis eintlik wat ek sê. Sou jy my dan vanaand vra en let asseblief daarop, dat my kind in hierdie skool is. En ek is maar 'n arrogante, onopgevoede skoolhoof wat baie maklik vir jou die statistieke sal uithaal van hoeveel skoolhoofde se kinders is nie in hulle skole nie. Ek wonder hoekom. Ek is trots om te kan sê, ek vertrou hierdie mense met my kind se onderrig. Waarom Hoërskool Durban wil? Want ons leer kinders van omgee harte, oë wat raak sien en 'n bereidwilligheid om iets daaromtrent te doen. Ek wens ek kon vanaand vir die foto's wys hoe die kinders na vore getree het in die COVID-tyd, om kos by mekaar te maak, data by mekaar te maak, en verantwoordelikheid te neem vir hulle medeskoliere, wat nie hierdie voorreg het nie. Dames en heren, ons is lank al nie meer een skool nie, die Hoërskool Durban wil het 'n leefwyse geword, ek hoop iets vanaand ietsie daarvan beleef. Hoekom 'n leefwyse nie 'n skool nie? Liewe ouers, hoor mooi, hier maak ons foute, hier vergeef ons mekaar, hierom omhels ons diversiteit, en die reg om anders denken te wees. As Derby familie verskil ons van mekaar. Ons staan saam, ons berispe mekaar, die personeel sal vir jou sê, ons skoolhoof en ons gooi tantrums, maar ons respekteer ook mekaar se bydra en die menswees wat ons is. Hier is ons trots, dames en heren, ons gun mekaar 'n plekkie in die son. Hier is u by die skool, waar ons streef daarna om elkeen as iemand te hanteer, en nie net die wat bepaalde gawes en talente by die gewer van alle goeie dinge gekry het nie. Vir ons is jonkwese fees, daar waar ons net nie van dit lekkerte kan maak nie, daar sorg die kinders dat hulle dit vir ons doen. Ons verstaan, dames en heren, dat hierdie belangrik is in die ontwikkelingsfase, as hier van u is wat opvoedkundige sielkundiges is,
Lewenscoaches is sal jy weet dat die fase wat ons onderrig moet gee, sy kernbehoefte is hulle begeerte na sosiale ontwikkeling toe. Dan verstaan jy waarom ons verstaan dat dit vir hulle belangrik is. Hier deel ons graag ons stories. Ons lag saam, ons leef saam, ons huil. Vandag as leerders, môre as leiers. Hier word ons trots op wie ons is. Ons is trots op dit waarheen ons op pad is. Ons is trots om te weet hoe ons daar wil kom. Bovenal, my liewe ouer, en as dit vir jou ongemaklik is, ek gaan nie vir jou om verskoning vra nie. Dien ons die Here, die Almagtige God, onbeskaamd en onbevrees en gee ons graag erkenning aan sy almag, sy genade en sy voorbeelde. En dan, dames en heren, het ek gisteraand vir Leon gesê, soos het op sy pamfletjie staan, ons maak kinders lewensgereed. Sterkte by die keuse. Dames en heren, en u sal hopelik klem lê op my woord, sterkte met u keuse. Ek word in hierdie gemeenskap en het gehoor toe ek nou vir Inge sê, ek is nie lank hier nie, toevallig was ons vorige hoofleier Inge Willemse, daarvan aan die tong glip. Dames en heren, ek is tans in een gemeenskap wat ek al hoe meer beleef, dat ek hoor hoe ouers sê, dis my kindse keuse. Wil jy nie maar saam met my koppie koffie in die kantoor kom drink nie? Die doobelofte wat ek afgelê het, en ek weet nie wat jy afgelê het nie, sê ek sal my kind laat onderrig. Kinders op hierdie stadium is nie, skies ou graad 7, jylle is my patatstingels, en ek like jylle vreeslik. Maar kinders het nie die emotionele woordeskat. Hulle sal vanavond vir sê, hulle kies hierdie skool, want het was vanavond vir hulle lekker. Hulle het nie die emotionele woordeskat, om op hierdie ouderdom so levensbelangrike keuse te kan maak, sonder die begeleiding nie. En daardoor sê ek nie, jy hoef ons te kies nie. Het is my voorreg wees, as jy ons kies. Dames en heren, ek vertrou, dat jy ook hierdie saak met ons Here uitgemaak het. Na alles, is hy in beheer. Dis toch wat ons glo, so kom ons leef dit. Dames en heren, as ek in die uitvoerende bestuur dan die verhoog verlaat, saam met my SR-lede, dogtersbelange en seensbelange, sal ons van ons in die voorportaal teenwoordig wees, as daar nog enige vraag is, iets wat jy ons wil uitklaar, as dit vir jy ongemaklik is, ons kry so nou en dan pak sla oor die lang aand, my personeel weet wat gaan nou uit my mond uitkom, dames en heren, jy koop nie vir jou die topmodel, dier 5 minute in sy teenwoordigheid te wees nie. Dis vir ons belangrik, dat u met ons sal tyd bestuur, as daar nog vraag is. Maar u kan ook, dis vreselik makkelijk hoof, @durbanvillehs.co.za, kan u vir my e-post stuur, en ek kontak u graag, om dan met u te gesels. Dankie vir u begrip, dat die open dag op 'n bepaalde uitsonderlike manier moes aangebied word, Graad 7, dankie vir julle gees. Mag ek het die van die verhoog af sê, opa Derby, vanavond sy gees was 1,000,000% beter as verlede week, ach, gisteravond sy gees. So moet nou nie by die school kom en vir jou maaikie sê, was jy die partypooper wat gisteravond daar was, van die school hoef sê, jy het nie gees nie, ek complimenteer jou nie. En dames en heren, dankie vir die begrip. Ek wens vir jy een veilige reis toe. As dit dan so is, dat ons mekaar nie sien nie, dat ons nie vir 'n weile vir 5 jaar een pad gaan saamstap nie. Weet asseblief, dat het my persoonlike roeping is, ongeag die kleerbaadjie wat jou kind dra. As ek jou tot diens kan wees, is het my voorreg om jou te begelei. Mag dit met u goed gaan? Ek wens vir jou 'n lekker aand toe. Goeienaand. Baie dankie, meneer Venter. Dames en heren, terwijl die skoollied speel, vraag ons ons leier oor dogtersbelange Mia Ney Reynolds en ons leier oor seensbelange Alex van Dyk om met die vla die uitvoerende bestuur van die verhoog af te begelei. Kom staan asseblief.
One more dance at this after party. We still going, going strong. We so fast like a Ferrari. We get wild like on Safari. We still going, going strong. And all of these good things, good things, good things. All we need. One more dance at this after party. We still going, going strong. We so fast like a Ferrari. We get powder like on Safari. We still going, going strong.